hulle bereid om jou daarmee te help. Dan gaan hulle jou vinnig gee. Het jy soos 'n skryfproses? Het jy soos 'n routine, 'n daaglikse routine, of hoe werk jou skryfproses? Ja. So my skryfproses is om dit uit te stel so ver as moontlik. Dit was gewoonlik tot op nommer 99 en dit het nou verander, is nou tot 110. So as die deadline verby is, is ek nou geneig om te begin aan die gang kom. Nee, ek stel baie uit. Dis iets wat ek voel ek moet address, maar I'm not quite there yet. Ek het nog nie regtig begin om weer aan iets nuuts te skryf nie. So my boek het 'n lewe van sy eie nou gehad en of eerder net 'n tweede lewe. As die een deel, die eerste deel van sy lewe was waar ek dit geskryf het en net het verskyn. En wat ek nie besef het nie is dat daar dan eintlik nog baie verantwoordelikheid kom na dit en dat daai 'n lang tydlyn is. So in die eerste jaar na die boek verskyn het, het ek kunstefeeste en sulke goed gedoen en met mense gesels oor die boek en dit was baie onderhoude en media en daai het vat tyd en energie by jou. So ek het gevoel dis okay as ek in daai tyd dan nou nie aan iets nie skryf nie, want ek gee nog steeds my energie vir my boek. Dit is nog steeds my loopbaan as 'n skrywer wat ek serve deur dit. Maar toe ek gedink dit sal eindig na die eerste jaar en wat toe nou gebeur het is dat ek is gevra om die boek aan te pas en 'n theaterstuk daarvan te maak vir die Woordfees. Ons ander twee kunstenaars wat van die goed wat musiek daarvan maak en 'n toonset. En die ander interessante ding wat nou gebeur wat ek geen kennis van gehad het nie is daar's 'n baie lewendige kultuur van leeskringe in Suid-Afrika. Dis ouer mense, baie mal vrouens, wat baie ernstig lees en hulle kies gewoonlik 'n boek 'n maand. En nie een leeskring het my in 2017 gekontak nie, maar ek dink ek's nou al geboek vir 6 leeskringe in 2018. So hulle siklus vat net langer. Hulle sal in 2016 kennis neem van al die boeke wat uitkom en dan sou in 2017 met daai boeke werk en my boek het einde 2016 uitgekom. So hy sou op die leeskring agenda vir 2018. So nou is ek nog steeds besig om vir die staatmasjien singetjies en dansies te doen. Dis crazy. Maar ek het besef ek gaan 'n verandering moet maak as ek regtig wil aandag gee aan nog iets skryf. So ek het onlangs my permanente werk bedank. Ek maak binnekort klaar en ek hoop dat dit dan beteken ek kan nog steeds die fotostaatmasjien sang en dans goedertjies doen, maar dat ek net meer calls kan maak oor hoe ek my tyd elke dag spandeer en dat van dit gaan nou weer moet skryf wees. Dit is nou tyd. Ek kan dit nou nie langer uitstel nie. Wanneer ek skryf, hou ek baie van 'n baie streng routine, so toe ek vir die staatmasjien klaar geskryf het, het ek my selfoon vir 'n kollega gegee vir 10 dae. Ek het nie die selfoon by my gehad nie. Ek het myself op die internet geblok met software en ek het 10 dae se groceries gaan koop en letterlik elke dag presies dieselfde geëet op presies dieselfde tyd. Daar was tyd ingesit vir 'n stappie om die blok, dan was daar later tyd in om gym toe te gaan, soos letterlik 'n halfuur, dan 'n uur se werk, dan doen ek dit, dan werk ek weer vir 2 ure. En ek het dit so gedoen vir 10 dae en ek kon die boek klaar skryf. So ek hou van routine en dan hou ek daarvan om die routine heeltemal te breek en weg te gaan. Yes. Iets. Maar vir daai tyd commit jy. Maar vir daai werk, dit moet vir my voel asof it is my job. So soos ek werk toe sal gaan en ek weet ek moet in die oggend dit doen, dit moet in daai tyd klaar wees, dan moet ek dit doen, dan moet ek reg wees met dit. Die week is geskeduleer, die dag is geskeduleer. So daai hyper schedule is 'n deel van 'n sekere fase van my proses as iets klaar gemaak moet word. Vir die res is dit baie meer word vroeg wakker met 'n idee, werk bietjie daaraan. Partykeer ure en ure, dit lyk nie of ek werk nie, ek dink regtig net hard daaroor en dan terwyl ek besig is om iets anders te doen, dan het ek dit. En dan moet ek hardloop en dit vinnig gaan neerskryf voor dit weggaan. Want ja, partykeer is mens lucky en jy kry dit net. Jy het dit. Hier kom die hele ding. Dis hele ding. Ek kan nou niks hiervan verloor. So net ek besig om klere op te hang as ek net soos ek wag julle net hier. Nou. Gaan dit gaan hier neerskryf. So hier en daar.